En 'n lekker hartlike goeiemôre vir u. Jare gelede, baie jare terug, sit 'n verlamde man langs 'n bad. En die bad, die water, bring genesing. Maar jy sien, hierdie man word nie genees nie, want hy kan nie by die water uitkom nie. So sit hy maar langs hierdie water en hy kyk hoe ander genees word en as hulle in hierdie water ingaan. Is dit nie interessant hoe jy en ek as mens partykeer so gewoond raak aan die swaar kry van die lewe, dinge aanvaar wat God nie vir jou in gedagte het nie, en jy parkeer daar langs die goed, en is maar oukei, want ek kry net nie hy deurbraak nie. Hierdie man, op 'n stadium kom Jesus verby en hy vra vir hom, wat wil jy moet ek vir jou doen? Nou vra ek hierdie vraag onmiddellik, né? Kon Jesus nie sien hy is verlam nie? Ja, natuurlik kon hy. Maar weet jy wat? God reageer volgens my en jou geloof en die vrymoedigheid wat ons het om te vra. Jy het nie nodig om langs die genesing te wees en Bethlehem te wees nie. Jy het nodig om te sê, Here, ek gaan opstaan, my bed opneem en loop. I'm going to pack up all my troubles in my own kit bag and smile, boy, smile. That's the style. Maar ek gaan doen wat God vir my in gedagte het, sodat ek my volle potensiaal kan uitleef. Elke een van ons het 'n goddelike, gegewe talent en potensiaal. Kom ons gaan leef dit uit. Here, dankie dat ook ek en iemand anders ook waarde in U oë het, dat U vir ons gawes en talente gegee het. Amen. Gaan leef jou dag voluit toe. Bye bye.